Dit is wonderlijk om samen met u op die lucht te wees. Soos jy kan sien, dit is nie die video wat so maak nie. Dis ek wat bezig is om te ry. Maar ek gaan net hiervoor aftrek en ek gaan so vir 'n paar sekondes of minute net hier so stil. Die sein is eigenlijk baie swak hier, so ek wil een plekje kry waar ek net kan stop en so vir 'n paar sekondes net met die praat, maar terwyl ons so ry, hoop en vertrou ek die Here dat die werklik maar 'n baie mooi, baie geseënde en 'n baie aangename dag gehad het. Jy weet, ek ry vandag en ek is gou heen en weer en dit kom by my op die vraag, wat maak ons werklik gelukkig in die lewe? En koning David skryf oor hierdie selfde ding in die psalms, en ek het dit maar gaan lees, dat hy kom en hy vra, hy kyk eintlik en hy sien al hierdie dinge wat gebeur, en dan kyk David na dit, en dan sê hy op die einde van die dag eintlik, hy is jaloers oor hierdie goed, wat alles gebeur met die mense, en hulle prosper in alles, en dit gaan voorspoedig, en dit is wonderlik, en dit is reg, dit is goed, dit is wonderlik, dit moet so wees. Maar, jy sien, as dit die lewe begin beheer, en dit begin die Alfa en die Omega raak, waarop ons oë sit, dan is ons oë nie meer op God, dan is ons oë op mense, en dan kan God nie meer vir ons doen, wat hy vir ons moet doen nie, omdat die mense eintlik ons God word. En God moet altyd jou fokuspunt bly. Want wanneer jy jou oë van God afhaal en jou oë op mense sit, dan begin twyfel en dan begin allerlei ander goed in jou hart te kom. En kort voor lank wil jy op jou eie krag, op jou eie insig staat maak en nie meer op God staat maak nie. En ek wil jy vandag aanraai en onthou dit vir die rest van die lewe. Jy sê elke keer wat ek sê, onthou dit vir die rest van die lewe. Sit die oog op die Here. Hou die oog op die Here. Dit maak nie saak hoe moeilik dit gaan nie. Dit maak nie saak wie wat doen nie. Dit maak nie saak wie wat sê nie. Hou die oog op die Here. Want hy is 'n God wat altyd sal deurkom. Hy is 'n Vader wat u lief het, wat vir u omgee, wat in die belang stel, wat die belange werklikwaar op die hart dra. So trou dat